Daar's sekere gedeeltes in die woord van die Here wat baie belangrike oomblikke omvat. Die Bybel is 'n wonderlike boek. Jy kry baie keer poëtiese gedeeltes, die mooiste gedigte, psalms. Jy kry profetiese boeke, jy kry sendingreise, jy kry geslagsregisters, dit is moeilik om te lees. Maar dan is daar sekere oomblikke, en jy weet sommer as jy hierdie oomblik lees, dis 'n groot oomblik. En dis baie keer die afsluiting van een hoofstuk, in die begin van 'n volgende een, of die afsluiting van 'n sekere fase, in die begin van 'n nuwe geleentheid. Matteus 28, 5 versies, is een so geleentheid. En baie van hierdie groot oomblikke het afgespeel op 'n berg, op 'n hoogte. God het gewoonlik mense nader geroep en gesê, iets gaan gebeur. Kom hiernatoe, ek wil met jou praat, ek wil aan jou verskyn, ek wil vir jou iets gee. En as jy in die begin van Matteus 28 lees, 11 dissipels is op pad in Galilea, na 'n berg toe, om die Here te ontmoet, dan weet jy amper, hier kom dit nou. En dan voer hy met hulle 'n gesprek. Hy verskyn aan hulle. En op daardie oomblik verander alles. 11 pare voete kom staan voor die een wat nog die wonde in sy hande het en die merke van die lyding aan sy lyf. En dan ewe skielik kom staan hy voor hulle en praat hy anders, want wat sê hy vir hulle? Gaan. Dis wat hy sê. Gaan. Tot hier toe, tot voor sy dood, het hy gewoonlik gesê, kom. Kom agter my aan. Kom stap saam met my. Kom luister, kom hoor. En ewe skielik nou, sê hy vir hulle, gaan. Nou wil ek vir jou vanoggend sê, dis nie vir ons, vir my en jou, 'n vreemde opdrag nie. Want eintlik weet ek, dis wat ek en jy moet doen, is dit nie. Ons is hier om uit te gaan. Ons kom nie vanmôre by mekaar een keer 'n week en ons kom by mekaar en ons hoor 'n boodskap en dit bly maar net hier nie. Ek en jy is hier om te hoor en te luister sodat ek kan uitgaan. Sodat ek daar kan wees by die werk, by die skool, voor my rekenaar, om die woord uit te dra, om die woord te verkondig. As ek en jy vanmôre hoor, saam met die dissipels, gaan, is die opdrag vir hulle verskriklik vreemd en nuut. Maar nie vir ons nie. Dis waarop my lewe gebou moet wees. Gaan in die wêreld in en maak dissipels in my naam. Dis waarop die kerk gebou is. Dis die fondasie van geloof vandag. Gaan uit tot by die uithoeke van die wêreld, Handelinge, en gaan maak mense my dissipels. Maar nou is daar iets by hierdie oomblik wat dadelik pla. En as mens net so vinnig kyk na Matteus 28, gaan dit jou nie pla nie. Maar daar's 'n paar woordjies wat nie eintlik hier hoort nie. 'n Paar moeilike woordjies. Kom ek stel dit so. As ek die skrywer was, sou ek hierdie paar woordjies uitgelaat het. Want dan sou alles beter geklink het op hierdie oomblik. En ook as ouens soms oor hierdie oomblik preek, want jy kry die mooiste preke, sendingpreke, Pinksterpreke uit hierdie gedeelte uit, kom mense, en is asof hulle hierdie 3 woordjies, 4 woordjies ignoreer. Maar hulle staan hier. En wat hierdie 4 woordjies op hierdie oomblik uitlig, is 'n verskriklike groot kontras. Want aan die een kant staan hy daar, nog met die wonde aan die hande, maar onmiskenbaar hy, die Here. 'n Paar weke terug was hy nog Jesus, die skrynwerker, wat die stryd teen die dood verloor het. 'n Paar dae na Golgotha was hy Christus, die verlosser, wat selfs die dood oorwin het. En nou staan hy hier voor hulle, lewend, seervierend, triomfantlik, gereed, reg om te gaan. Maar dan kom jy by die kontras.
Voor hom staan 'n paar mense en dan sê vers 17 dit so mooi. Toe hulle hom sien, het hulle hom aanbid. Maar dan daai paar moeilike woorde. Maar sommige van hulle het getwyfel. Toe hulle hom sien, het hulle hom aanbid. Maar sommige van hulle het getwyfel. En as jy op hierdie oomblik 'n kamera gehad het, en jy kon hierdie oomblik vasvang, en jy kon 'n ver eind staan, sodat jy dit wat op daai berg gaan gebeur, mooi in die skoot kan kry, soos hierdie kameraatjie hier voor ons, sou jy gesien het, hier staan die Here, en hier kom 11 manne, en hulle aanbid hom. Maar kameras kan nie twyfelharte afneem nie. Terwyl hulle voor hom kom staan, terwyl hulle die regte geluide maak, terwyl dit lyk op 'n afstand, asof hulle opgewonde is daar 'n hele paar van hulle wat twyfel. Klink dit vir jou ook na 'n valse noot? Hier is hierdie groot oomblik. Die Here kom gee vir hulle opdrag wat die res van hulle lewens gaan bepaal. Die Here kom sê vir hulle, gaan maak die mense om my dissipels, doop hulle in my naam, leer hulle van my. Hy sê eintlik vir hulle, gaan doen wat julle moet doen, gaan doen wat ek wil hê julle moet doen. Gaan saai die woord, gaan skyn julle lig, maak nie saak watter werkwoord jy gebruik nie, gaan getuig van my. En dan kry jy hierdie stukkie, hierdie paar woorde wat sê, daar is 'n paar van hulle, wat nie heeltemal geweet het wat om hiermee te maak nie. En ewe skielik besef ek, die probleem was nie net hulle sinne nie. Dis my probleem ook baie keer. Dis eintlik meer 'n verleentheid as wat dit 'n probleem is. Want soos wat ek en jy vanoggend hier sit, hoor ons gereeld by die Here. Gaan. Sy Heilige Gees is besig met ons, kom jy dit agter? Gaan maak reg. Gaan vat 'n paar woorde wat heling kan bring, daar waar jou woorde en iemand anders se woorde stikkend gemaak. Gaan maak reg waar julle mekaar misverstaan het. Gaan verkondig sy liefde waar ons gebrokenheid dinge opgebreek het. Gaan. En nou weet jy vanoggend, dis een ding om dit te weet, en die Heilige Gees bly maar met 'n mens besig. Is dit nie daai skuldgevoel omdat jy nog nie gegaan het nie? Dit bly. Maar dis een ding om dit te hoor. En dis 'n ander ding om dit te doen. Hier kom staan die verheerlikte Here voor 11 mense en hy sê, gaan. En sommige twyfel. Maar dan die groot verrassing. Ek dink die Here, wat altyd alles kon sien, kon nie twyfel op hulle gesigte sien. Ek dink hy het die onsekerheid in hulle oë raak gesteer. Maar dit stop hom nie. Hy staan nie op daardie oomblik op daardie berg, waar ek veronderstel is om net perfek te wees. En hy bly ewe skielik stil as hy die onsekerheid en die verwarring sien nie. Wat doen die Here? Ten spyte van die twyfel, ten spyte van die onsekerheid, ten spyte van die aarzeling, ten spyte van die voete wat afkyk grond toe, want hulle verstaan nie lekker nie, bly sy opdrag vas en ferm. Gaan, sê hy. Hy sê eintlik 3 goed. En dis 3 dinge wat ek vandag wil hê, jy moet steeds onthou, want dit maak 'n verskil. Die eerste een wat hy sê, aan my is alle mag in die hemel en op die aarde gegee. Ek en jy vergeet dit soms, is dit nie? Ons dink soms daar gebeur dinge buite sy mag. Ons dink soms as mense sy naam gebruik om te vloek, en dis al wanneer hulle sy naam gebruik, en sonder hom leef, is hy nie daar nie. Nee, sê die Here, aan my is alle mag in die hemel en op die aarde gegee. En omdat dit so is, sê ek vir jou, gaan in die wêreld in.
Gaan maak die mense my dissipels, doop hulle, leer hulle van my. En dan sê hy 'n derde ding wat ek en jy baie keer ook vergeet. Ek sal met julle wees tot die einde van die tyd. Tot die einde van die dae, staan dit in die oorspronklike teks. Alle mag is aan my gegee, gaan dan uit, en ek sal by julle wees tot die uiteinde van die dae. Nou wil ek vir jou sê, gewoonlik, as mens so groot opdrag het, want wat die Here eintlik op hierdie oomblik sê, die werk wat ek tot dusver gedoen het, dit moet julle nou verder gaan doen. Ek kan julle tot by hierdie punt lei, nou moet julle uitgaan, en dit wat ek vir julle gegee het, moet nou hande en voete kry in julle eie lewens. Maar as jy gewoonlik so 'n opdrag vir iemand het, 'n belangrike opdrag, die groot sending opdrag, dan gee jy dit vir iemand wat dit waardig is. Wat jy weet eintlik hierdie opdrag sal uitleef, wat so 'n opdrag verdien. Maar die spulletjie is nie gereed daarvoor nie. En hoe vind 'n mens dit uit? Die eerste woord wat dit vir jou sê, is die tweede woord in die gedeelte. Die 11 dissipels. Die getalletjie 11 sê vir jou, hulle is nie gereed nie. Vreemd? Kom ek verduidelik. In die Bybelse tyd, in die antieke tyd, het getalle 'n verskriklike groot rol gespeel. Wanneer getalle in die Bybelse tyd gebruik word, moet jy weet, daar is eintlik nog 'n ander boodskap, wat dalk soms dieper lê as die een wat jy in woorde voor jou sien. 40 byvoorbeeld was 'n vreeslike lang tyd, maar dit was ook 'n tyd wat die Here wou gebruik sodat jy kon leer wie hy is en wat hy kan doen. En so was die getal 3 die heilige getal. En daarom sê jy ook met die tempel, sien hy is in 3 dele opgedeel, waarvan die allerheiligste 1/3 was, en die heilige deel 2/3. En daarom ook wanneer God gewoonlik geloof en geprys is, het hulle dit in 3 fout gedoen. Heilig, heilig, heilig. 3 was die heilige getal. 4 was die getal wat vir vertel het van die aarde, God se skepping, dit wat hy gemaak het. Daarom was daar 4 windrigtings, 4 dimensies, hoogte, en diepte, en wyte, breedte, en lengte of wyte. En daarom is ook Efesiërs 3 wat sê, mag julle verstaan hoe hoog en hoe diep, hoe ver en hoe wyd, al 4, die liefde van die Here strek. 4 was die aarde, die skepping, die windrigtings, dimensie, die 4 pilare waarop die mense gesê het, die aarde is. Nou as jy 3 gevat het, die heiligheid van God, en 4 wat oor sy skepping handel, en jy bring dit bymekaar uit, en jy vermenigvuldig dit, en jy by 12 uitgekom. In die Bybel was 12 die getal van 'n heilige eenheid. 'n Heilige, volledige eenheid. En daarom sal jy sien, 187 keer word die getal 12 in die Bybel gebruik. En elke keer dieselfde boodskap. Die heiligheid van die Here, wat by die skepping, die aarde uitkom. 'n Heilige, volmaakte eenheid. Daarom moes daar elke dag 12 offerbrode in die tempel wees, saam met die wierook. En daarom het 'n priester se borsplaatjie 12 edelstene gehad. En daarom ook Jakob se seuns 12 van hulle, wat uiteindelik die 12 stamme sou word van Israel. God se volk. 'n volledige, heel volk. Maar as Jesus gebore word, is die volk lankal nie meer heel nie. 7 eeue voor die Here se geboorte word die eerste 10 stamme weggevoer en al wat oorbly is so 'n stukkie Benjamin en 'n stukkie Juda en 'n bietjie Lewiete. As Jesus gebore word, is die eerste volmaakte 12 lankal stikkend. Maar dan kom hy. En as die mense oor hom begin praat, dan praat hulle met verwondering, want hy's anders.
En ewe skielik begin hulle dink, hy is die tweede Dawid, die nuwe Messias. Die een wat nou weer vir Israel in die grond uit gaan ophef. Ewe skielik begin hulle dink, hy is die een wat die stikkende 12 weer gaan heel maak. En dan as gewone rabbi, kry jy dan ook volgelinge. Gewoonlik het rabbies nie volgelinge gaan soek nie. Die ouens wat agter jou aangeloop het, dit was jou volgelinge, maar nie die ene nie. Hy gaan stop by 'n tollenaar, hy gaan stop by vissermanne, en hy kry vir hom volgelinge by mekaar. Hoeveel? 12. 12 dissipels. 'n nuwe, volledige eenheid. En op daardie stadium eintlik 'n moeilike besluit wat hy maak. Dis nie 'n toeval nie, nie 'n ongeluk nie. Eintlik kom die Here en hy verklaar wat God begin het met die eerste 12 stamme, sy volk, sy mense, kom sit ek voort. Die koninkryk het naby gekom. Hierdie is die nuwe koninkryk. 'n Nuwe tydperk breek aan. Die 12 dissipels saam met my. Die koninkryk is hier. Dit moes 'n wonderlike tyd gewees het vir die 12, is dit nie? Want hulle het geweet hiervan. 12 was 'n wonderlike getal. Hulle is met die hand uitgekies. Hulle kon elke dag, elke oomblik saam met hom wees. Individueel was hulle 'n bietjie kleitrapperig gewees. Uiteindelik sou Simon Petrus die ou wees wat die Here verloon, en Judas sou die ou wees wat die Here verraai, en Thomas sou die een wees wat twyfel dat die Here opgestaan het. Maar as hulle by hom was hulle 12. Die heiligheid van God, die grootheid van sy skepping. Dit was hulle so belangrik, dat 2 van hulle selfs gestry het op 'n stadium, wanneer hulle die trone gaan bestyg, wat die een sit, watter kant van die Here. Maar dan weet jy vanmôre saam met my hoe daai droompie geëindig het, né? Voordat jy weer kon sien, is die 12 ook stikkend. Toe die Romeine kom en hulle gryp hom in 'n verlate tuin en die Jode skree kruisig hom, en hulle Here, hulle meester, hulle koning hang in 'n kruis, toe verdwyn hierdie. Die een raak weg in die nag, die ander gaan leef in die skade wees, verloon en verraai hom. 12 breek weer stukkend. En nou kom dieselfde Jesus. En hy sê, kom berg toe. Hier's 'n groot oomblik. En hy kom staan voor hulle staan voor hom. Maar dan ewe skielik die besef, ons is 11. Ons is nie 12 nie. Dis 'n groot opdrag hierdie, maar die getal is nie volledig nie. Dis die grootste opdrag van alle tye, gaan. Maar die ouens wat dit moet ontvang, is nie reg genoeg nie, is nie gereed genoeg nie. En dan wys dit ook. Hulle die Here aanbid toe hulle hom gesien het. Maar soveel van hulle het getwyfel. Nou wil ek vir jou sê, 'n Nuwe Testamentikus skryf 11 is nie sommer net 'n getalletjie nie. Waar 12 die heilige volmaakte eenheid is 11 nie net een minder nie. 11 is 'n krepel, hinkepink getal. 11 sê, ons is stikkend. 11 sê, ek weet nie of ons reg is om te doen wat U wil hê ons moet doen nie. Maar kyk mooi wat gebeur. Die Here op daai oomblik sê nie vir hulle, kry eers julle getalle reg, kry jou geloof reg. Hy sê, gaan, ons sal langs die pad werk aan die dinge waarin gewerk moet word. Hy sê, gaan. Nou wil ek vir jou sê, was nie net hierdie groepie, daai dag, wat gesukkel het nie. As jy soms skuldig voel oor die dinge wat jy weet jy moet doen en jy kom nie daarby uit nie, jy is in goeie geselskap, kyk maar hoe dit gewerk van die begin af. Kyk maar hoe min mense het, wanneer die Here voor hulle verskyn en sê, gaan, gesê, hier is ek, gebruik my. Daar was nog altyd verskonings. God sê vir Moses, gaan red my mense in Egipte. Moses sê, jammer Here, ek kan nie lekker praat nie.
God sê vir Gideon, gaan haal my mense uit die hande van die vyand uit. Gideon sê, oeg, my stam is die geringste onder Manasse en ek is baie gering in my eie familie. God sê vir Abraham, ek gaan jou seën met 'n nageslag, so baie soos die sand van die see. Abraham sê, werklik Here, ek is amper 100. God sê vir Jeremia, word 'n profeet vir my. Jeremia sê, jammer Here, ek is te jonk. God sê vir Jesaja, gaan verkondig my woorde aan die mense. Jesaja sê, jammer Here, elke woord wat uit my mond uitkom is onrein. Jesaja 6. Te jonk, te oud, te besig, te swak, te sondig, te gevaarlik. Maar as jy dit nou nog nie weet nie, en die 11 sou dit daai dag uitvind. Die Here gebruik ook mense wat nie gereed is nie. Die Here gebruik juis mense wat soms twyfel en aarzel en wonder. Die Here kom staan voor brose twyfelaars en hy sê, gaan. Is jy bereid om jouself te verloon? Is jy bereid om onvoorwaardelik lief te hê? Is jy bereid om by nood te gaan stilstaan? Is jy bereid om iets te gee? En is jy bereid om te deel, om so te gee sonder om terug te verwag? Ek weet, ons is soos die 11. Ons antwoord nie altyd positief. Ons sê nie altyd ja nie, want dit is moeilik. Maar die waarheid is, my vriend, jy gaan nie weet waartoe jy in staat is deur sy krag, as jy nie luister nie. En jy gaan nie weet hoe groot sy liefde is, as jy nie bereid is om die pad te stap nie. As jy wag vir daai oomblik waar jy 100% gereed is, slegte nuus. Daardie oomblik gaan nie kom nie. Want ons voel nooit gereed genoeg nie. En daarom sê die Here, gaan. Nie omdat jy gereed is nie, maar omdat my mag oor hemel en aarde is. Gaan, sê die Here, nie omdat jy gereed is nie, omdat ek gereed is. Daar's 'n verskil. Gaan. Nie omdat jy gereed is nie, omdat ek gereed is. En dan sluit hy af by hierdie 11. Kan jy sien wat hy sê en hoekom hy dit sê? Nadat hy gesê het, my mag is oor hemel en aarde, en nadat hy sê, gaan, dan sê hy, ek sal by julle wees. Hoor jy wat hy sê? Op hierdie oomblik is ek die 12de man. Hulle sou later iemand in Judas Iskariot se plek kry, want die wêreld moes weer sien, hulle is 12 nadat hy opgevaar het. Maar op hierdie oomblik, waar hierdie 11 voor hom staan, sê die Here, ek sal by julle wees. Ek is die 12de man. Ek is die een wat jou 'n heilige eenheid maak. Ek sluit af. Op hierdie oomblik maak die Here 'n verkeerde getal manne bymekaar. Met die verkeerde getal persentasie geloof in hulle harte. En hy sê vir hulle, gaan, waag, dien, loof, bid, vra, offer. Jy weet wat agterna gebeur het, nee. Amen. Ons gaan afsluit met